Nou mense sê vir my, ek kan nie vir Jesus gebruik as voorbeeld nie, want hy was God op aarde. Nee, beslis nie. Gaan lees jou woord. Weet jy wat? Hy was mens net soos ons. Hy het dieselfde potensiaal bevat as wat ek en jy vandag bevat. Hy het dit hoeveel keer self gesê. Ons en hy is een. Ons en die Vader is een, want ons bevat dieselfde potensiaal. Die verskil is net Jesus was gefokus. Hy was gedissiplineerd. Gaan lees bietjie hoeveel keer het hy in die aande sommer stil geword heel nag in die berg om daai fokus reg te kry. En die verskil met hom en ons is, hy het nooit in die feite en die realiteite vasgekyk nie. Hy het altyd in die potensiaal vasgekyk. En dis wat ek en jy moet weet. En dis hoekom geloof sê, is 'n vaste vertroue op die prentjie en die storie in ons kop. Al sien ons dit nog nie in die fisies nie. As Jesus voor 'n situasie gestaan het, het hy nie die beperking en die feite en die realiteite gesien nie. Hy het die fantastiese deurbraak en die oplossing gesien en hy het daarop gefokus, asof dit reeds so is. En dis wat ons moet doen.